In die week se oorsig sien ons dat varkpryse bietjie begin weerstand kry, terwyl kalf- en lampryse steeds styg. Graan- en oliesaadpryse bly sterk as gevolg van internasionale markfaktore. Als in die week se episode, so moet dit nie misloop nie. Hierdie oorsigte word moontlik gemaak deur Standard Bank, wat 'n belangrike rol speel oor die hele waardeketting van die plaas tot wanneer die produk die winkelrakke tref. As gevolg hiervan verstaan Standard Bank die landbou-ekosisteem en die neigings en risiko's in hierdie sektor en kan Standard Bank leiding gee oor die regte finansiering, versekering en bedryfskapitaal oplossings. Standard Bank, it can be. Was the Hilux born a legend? No, it was made one by you. Ek is Johnny van der Merwe en welkom by hierdie week se AMT Graan en Lewendawe oorsig, moontlik gemaak deur Standard Bank en Halfway Toyota. Ek het hieronder vir julle 'n skakel gesit waar jy die beste pryse en dienste landwyd sal kry vir die Toyota van jou keuse. Al het jy reeds 'n kwotasie, stuur dit vir Andrew en sy span by Halfway Toyota aan en sien vir jouself wat ek bedoel met uitstekende diens. As ons egter na die ekonomiese indikatore kyk van die afgelope week, het ons gesien dat die rand bietjie versterk het na R14.88 per Amerikaanse dollar, terwyl die Brent olieprys baie sterk gestyg het na $59.87 per vat. Indien dit aanhou styg, kan dit natuurlik verdere druk plaas op ons insetkostes en voedselpryse soos ons vorentoe beweeg. Maar met dit genoem, kom ons gaan kyk wat het met die nuutste vleis- en graanpryse gebeur die afgelope week. Die plaashekprys vir speenkalvers styg baie laasweek na R39.22 per kilogram, terwyl die Weskaapprys gestyg het na R39.50 per kilogram. Die AT3 slagprys is besig om klein bietjie te daal en verhandel op R49.82, terwyl die seegraadprys op R44.92 per kilogram is. Die gemiddelde plaashekprys vir stoorlammer styg ook na R39.03 per kilogram, met meeste streekspryse net onder die R40 merk die afgelope week. Die AT3 slagprys styg sedert die begin van die jaar en verhandel op R81.07 met tot R86 wat reeds nader aan Gauteng verkry word. Die feit dat baie produsente steeds in 'n kuddeboufase is, beteken dat pryse vir kalvers en lammers op 'n hoër vlak kan bly in vergelyking met vorige jare. Vraag bly steeds geweldig hoog en speel die uitvoermarkte en dis uitvoerpryse, belastingsjaareinde en goeie reënval wat natuurlik baie veiding gebring het, ook 'n belangrike rol om vraag en dis pryse op 'n hoër vlak te hou. Daar is wel nou bietjie weerstand in die hoender- en varkmarkte met vars hoenderpryse wat laasweek op R25.53 verhandel, gevriesde pryse staan op R26.41 en die nuutste EQF-prys op R25.34 per kilogram. Vleisvarkpryse verhandel laer op R33.22 per kilogram, terwyl die spekvarkprys op R30.17 per kilogram gebly het laasweek. Die voerverhouding vir beide hierdie bedrywe is geweldig uit verhouding tans met hierdie hoë mielie- en sojaboonpryse wat tans geweldige druk plaas op produsente en kan dit 'n moeilike jaar vir hierdie produsente wees ten spyte van die feit dat ons hoër uitsetpryse het. Dit kan ook beteken dat ons uitsetpryse op 'n hoër vlak stabiliseer. Bokpryse verhandel sywaarts met groot bokpryse bo 40 kg op R37.47, klein bokke onder 30 kg op R50.70, terwyl bokoeipryse gestyg het na R36.60 per kilogram. Die wolprys daal laasweek na R162.54 met die sterker wisselkoers wat hierna toe bygedra het. Die Australiese wolprys bly redelik stabiel en daal met 7 Australiese sent per kilogram laasweek met vraag wat steeds sterk bly, maar nie tot so 'n mate om pryse verder opwaarts te forceer nie. Wanneer ons egter na die graanmark kyk, sien ons dat die nuutste naby maand wit en geel mieliepryse op R3299 en R3451 per ton verhandel het onderskeidelik, terwyl juliepryse vir wit en geel mielies tans op R3129 en R3249 per ton is. Die sojaprys het weer geweldig gestyg na R9990 per ton, met juliepryse tans op R7806. Die sonneblomprys beweeg sywaarts na R9354 per ton, terwyl die meimaandprys op R8290 per ton verhandel het. Koringpryse verhandel tans op R5134 per ton.
Die verwachting is steeds dat voorraadvlakke families onder druk kan blijven als gevolg van goede vraag uit China met varkproductie wat daar weer sterk sy kop optel, as ook droër weersomstandighede in die VSA in aanloop na hulle plantyd toe. Daar is steeds geweldige hoë wêreldvraag vir sojas wat pryse ondersteun tans, maar kan meer bone wat uit Suid-Amerika geproduseer word, pryse onder druk plaas wanneer hulle produksieseisoen inkom. Maar is opwaartse pryspotensiaal steeds van toepassing oor die kort termyn. Sonneblom het ook R10,000 per ton bereik laasweek en is dit by historiese kontrakhoogtepunte tans. Hierdie uitsending is natuurlik moontlik gemaak deur Standard Bank en Halfway Toyota. Ek is Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.